Goeiemôre, my naam is Jacques Spies van die ATKV takke afdeling. Ja, die ATKV se betrokkenheid by die Vrystaat Kunstefees as borg, is ons gefokus op die bevordering van kuns en kultuur, maar ek dink die uitgangspunt is om graag vir die besoekers 'n geleentheid te gee om kuns opnuut te ervaar en te waardeer. Elkeen het 'n storie en daai storie moet vertel word en dit is ook dan die fees se uitgangspunt. Een fees, baie stories. Hallo, my naam is nog steeds Patricia Loos. Ek grap, is Dolly Parton. Ek is by die Vrystaat Kunstefees hier in die Koue Bloem. My tyd met Hannes was lieflik. Sy nooi my elke keer terug. Ek dink ek is nou maar sy Wish for a Dream projek. Ek weet nie, elke keer by elke fees nooi hy my om te gesels. En die paneel was fantasties. Ek is 'n fan van almal daar. Amanda Strydom het my groot gemaak. Van julle het groot geraak met Teletubbies. Amanda Strydom het my deurgekry. My ervaring by die Vryfees is lieflik. Ek love die koshuis waarin ons slaap. Wow, 'n vrou met my edele inborste en geld slaap in 'n koshuis. Jy weet, dit humble jou. Dit humble jou. Baie dankie Bloemfontein daarvoor. Maar besides that, is ek in 'n lieflike teater, een van die beste teaters in die land, die Wynand Beton Theater. Ek wens ek kan sê kom koop 'n kaartjie, maar dit is uitverkoop. Maar daag op en wag tot iemand uitstap na ek die P-woord gebruik het. Goed, liefde en groente. Bye. Julle gaan hierdie kan uitsaai nie, is te vulgêr, maar ek voel 'n piep daai.